Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Dames en here, regstreeks van Honde de Deels in die Jacaranda stad, welkom by die Papa Chef Show. Dames en here, sit julle hande by mekaar vir julle gasheer Pieter Malan, alias Papa Chef. Baie dankie en baie welkom by die Papa Chef Show, die lekkerste koskeier elke week net hierso op Afrikaans.com. My naam is Pieter Malan, alias Papa Chef, en vir die volgende rukkie gaan ons die potte behoorlik laat prit hierso in die Jacaranda stad. Jy wil dit nie misloop nie, maar kom ons begin die program somme en ons vind uit wie keier eerste saam met my vandag net hierso op die Papa Chef Show. Vrijdag is hier. Hier, mijn overbied. Wat was vrijdag is hier. En wie was God, wanneer is er bietje laat? Hier die brand, ik speel op mijn gitaar. Wie is koud, zoals mijn vrouwse hart. Zwijt, kom ons altijd te laat. Hier, mij nog een bier. Wat was vrijdag gezien. Hier, mij nog een bier. Wat was vrijdag gezien. Gisteravond was ik weer Tom Cruise. Maar vanochtend voel ek een bykie woes. Heer, sê, wat net met my gebeur. Ochtend bier is my geneesheer. Hier, my nog een bier. Wat was vrijdag gezien. Hier, my nog een bier. Korte vorm om een vier. Story, gitaar en een bier. Lewens komt, so moet nie in die mos. Toe word ons dos. Baie dos. Geel my nog een bier. Wat was vrijdag is hier. Geel my nog een bier. Wat was vrijdag is hier. Geel my nog een bier. Wat was vrijdag is hier. Geel my nog een bier. Wat was sê, is dit iemand anders ter as Igris, hoe hy die dinge gaan vier, waarom word jy op die Papa Chef Show, bly gerus ingeskakel, net hier op Afrikaans.com. My vriend, baie welkom hier by die Papa Chef Show, uiteindelik. Yes, wat die tyd het dit gewag nou om hier te wees. Like, ek kan nie vir julle sê nie, ek het hierdie man nou al seker, weet jy hoeveel keer uitgenooi nie. Jy is al een paar keer, maar soos die lewe dit nou toelaat, kon ons nou nie elke keer dit vastmaak nie, maar hier is ons. Maar weet jy wat, nee, ek is so opgewonde om meer van jou muziek en alle goeders uit te vind, hier so op die show vandag. Hoe het julle saam met Ignis gespeel, daar so, Wenna? Wat een groot voorreg. Dit was rarig vir ons voorreg, hoor. Nee, die voorreg is myne. Dit was rarig voorreg. Ek neem aan, jy kook so lekker as wat jy speel. Sam probeer. Ek het een volkjoorvleid as een nieuwe gitaar. Ja. Ek het hom eindelijk gister gekry, speciaal
zodat so ons baie goed kan klinken hier op julle fantastische show. Daar sê baie dankie, maar ik denk op die noot moet ons ook lekker kook vandag. So wat ik voor ons doen is ietsie van die hart. Ik weet het is warm vandaag hier zo in die Jacaranda stad, maar ons gaan een lekker risotto doen, sampioene, wat ons samen met een stukje vark gaan bedien. En dan gaan jy gauw dier het gaan, maar my maat, ek weet, jy weet baie van kos. Maar kom, ons gaan gauw dier om. Al die recepten is via beskikbaar op afrikaans.com. Maar kom, ons begin sommer dadelijk. So, klein beetje olie in een pot. En dan gaan ons nou net begin. Meer doos het af, so met die gevoel. Die recepten is beskikbaar op afrikaans.com. Jy het so gesê, jy het so gesê. So, hier is omtrent so halve ei, okay. Wat fijn gekap is. Okay. Hy gaan daarbij. En dan het ons lekker handvol vars timie, wat ons gaan gebruik, en dit bysit, en ons wil net hê, die eie en die timie moet so'n bietjie zweet. Dat is hy. My oma het altijd gesê, maar kom eens so'n bietjie skrik. Ja. Klein bietjie knoffel, soos ingaan. Jy sê die knoffel, is dit nou een hoë hitte, wat ja, ons daar doen? Hoë hitte wat daar ingaan. So ons moet gauw maak, dat die ja, knoffel nie brand nie, want het jy al gesien, en geneig is dit, om bietjie bitter dit te raak, as die knoffel. Ja, absoluut, is nie lekker nie. Nee. Nee, maar jy sien, jy ken die ding of twee. So ontwikkel. Nee, ek het al soveel uitgetraf. So, hierso is nou ons eie, ons timie en ons knoffel, wat met mekaar bezig is om te trou daar so. En al wat nou by gaan kom, as die eie nou bietjie glaserig is, gaan ons ons risotto bysit. Nou, hierdie is die moeilike gedeelte van die risotto. Uitkook, roer, baie van die aftreksel wat ons gaan gebruik daar so. Ja, ja. Jy kan as jy wil een klein bietjie wijn ook inzet. Klein bietjie wijn vir die pijn. Klein bietjie wijn, klein bietjie wijn. Klein bietjie wijn nie. Ja, klein bietjie wijn nie. Die klikappers is ons volgende gas. Dit is wat ons keie. Bly gerustig geskakel net hier op Afrikaans te kom. Die dinge gaan lekker raak word vandag net hier op die Papa Chef Show. Welkom terug by die Papa Chef Show, die lekkerste koskeier net hier op afrikaans.com en jou gunsteling gemeenskap radiostasie. Het begin al lekker te ryk, ons het nou sopas die aftreksel in ons risotto gesit en nou gaan dit nou maar een groot roeractie word. So my vriend, jy gaan roer. Okay. Gaan jy hierdie kat toe kom? Dis al okay. Eenvoudig. Roer. Ja, jy roer om soos wat jy jou gitaar roer, nee. Dat is anti-klok, Ignis. Anti-klok. Ek gaan intussen tyd gauw begin om ons sampioene voor te berei. Wat ons nou hier gaan doen is, klein bietjie olie in ons pan. En dan saam met dit weer eens so klein bietjie knoffel. Hoeveel olie was dit? Dit was een lepelkie olie, wat al so is. En dan ons sampioene. Al wat ons gaan doen, is gaan om een lekker kap gee. Sê vir my, Ignis, wie is jou muzieklegendes? As ek iemand so kan noem, is daar iemand wat jy regtig sê, ek kyk op na hierdie persoon? Ja man, ek het maar groot geword met Elvis, Diggie Later, ek sê dat Koos Doek, en Lucas ja. Marie, en Aitie van goed. Ek geniet eindelijk baie van Elvis' style en die muziek. Ek het toe klein was, het ek gesing in die toilet. Redig. Ek het sê, ons werk met ons, ek nie nou. Maar dit was nie oor die stoelgang nie. Oog, as ek had dit ook gesê nie. Dit het gegaan oor die akoestiek van die badkamer. En had my tanny by die taal. Oeh. Ek het die kies gekryf vir in die toilet sing. So, eindelijk het meer is, dit is beter. Ons het nou skoor die knoffel gebraad hier so, dit moet hier nie doen die wat so laat. Ek dink ons moet gauw Ignis se kos vernuf gaan toets, ons het dit voorheen gedoen vandag, kyk hierna, en kom ons kyk of hierdie man regtig sy kosvaardighede ken. Die afkorting IPA is, as ek reg kan onthou, is het Indian Pale Ale. Dis is 'n bier variëteit of 'n resep, 'n bietjie oormate hoppie smaak, 'n bietjie bitter. Die Afrikaans vir fillet is beeshaas. Dit is ook 'n bietjie moeilik baie keer vir almal by ons restaurant ook die mense. Hulle sukkel. Baie mooi Afrikaans sprekende mense wat sê, is dit nou 'n haas? Is dit nou 'n bees? Wat is dit? Maar ja, is beeshaas. 'N makrolletjie. Wat is 'n makrolletjie? Seker een macaroni rolletjie, ek weet nie wat sy macaroni nie.
So, wie sal ek nooi na 'n gastepartytjie toe? Ek dink ek sou miskien vir Koos Du Plessis daar wou gehad het. Net so 'n bietjie agtergrond te probeer kry van waar mense van die lirieke vandaan kom. Ek sal definitief vir Lucas Maria daar wou gehad het. Baie van my invloed is gebaseer op baie van sy musiek. Ek sou my oupa daar wou gehad het. Ek is so klein toe hy oorlede is, al twee van hulle. Ja, een of die ander. Ons kan seker die aap toe raai nie. En ek sal so my vrou daar wil hê. En ja, natuurlik ook my seentjie. En my seentjie ook wil hê. Weet jy wat is 'n makrolletjie? Nee. Ek het nou iets geleer. Dis nie 'n wilde rolletjie nie, dis 'n makrolletjie. Ja, dis 'n makrolletjie, dis 'n makkeroe. Ons het daarom die knoffel ook gered, maar bly gerus ingeskakel hier op die Papa Chef show. Want die dinge gaan nog lekker raak vandag net hier op afrikaans.com, ons is net hier na weer terug. Chef Show, die lekkerste koskuier elke week, net hierso op afrikaans.com. Kyk hier, ons kan nie in die Jacaranda stad wees nie, as ons nie iewerster 'n klein bietjie blou bil bloed in die program bring nie. Ons is vandag so bevoorreg om niemand anderster nie as Wynie Strydom hierso op die program te verwelkom. Dames en here, sit julle hande by mekaar vir Wynie Strydom! Kom sit gerus my vriend. Dankie. Voordat ons nou begin kuier, ek het nou vir Ignas daar alleen gelos in die kombuis. Ek weet jy het nou so 'n bietjie gekyk wat aangaan. Dink jy ons kan hom vertrou daar alleen? Jong het nogal geklink of hy weet wat hy doen. As hy kan kook soos hy sing, dan gaan dit kook in daai kombuis. Want ek moet vir jou sê, hy lyk nogal soos Worsie Visser wat vir die bulle voor hy gespeel het. Ja. Ignas, wat maak jy daarmee, maat? Is jy al right op jou eie? Ek sê, kyk maar, geen hande. Nee, ek probeer my bes, dat ons nie hierdie story brand nie. Ja, ons, ja. Ons gaan wen. Luister, Wydie, baie dankie dat jy saam met ons kuier vandag. Het is so groot, groot voorreg. Kom ons begin by die begin. Wat dink jy gaan hierdie jaar gebeur met die bulle? Kan ek jou eers so antwoord en sê, dankie dat jy my genooi het, want ek het nou gesit en kyk wat hier alles gebeur, en jylle praat oor die warm dag, so dit kook letterlik en figuurlik hier op die Papa Show, en wat die bulle aan betref, of wat die rugby aan betref, jylle het nou oor die Jacaranda stad gepraat, jylle is so bykie laat vir die Jacaranda, as jylle ouwens wat nou daar van die Helsvrydse wereld afkom, want eindelijk einde Oktober is Jacaranda op hulle mooiste, en einde Oktober is altyd die Currie-beker finaal maand gewees. En is die jare wat die bulle die bekers gewen het, dan was daar Jacarandas ligblou, nie pers nie. En nou, hierdie jaar, was die Jacarandas ook ligblou. So ek dink die bulle gaan die bekers uit. Nou maar toe, Ignas, wat sê van daai een? Ons sal maar sien. Wynie, sê gou vir my, ek het voeltjie oor fluit dat jou vrou op 'n stadium bietjie kos gemaak het vir die blou bulle ook. Ja, die bulle het vir ons baie na in ons hart gelê. Ja. Ons het sommer daar om die draai van Loftus af gebly alle jare. Ek werk eintlik daar van kleintyd af. Ja. My seuns was bolboetjies en my dogter het programme verkoop en ons is eintlik 'n stryd om familie op die bulle vir baie lank en ek het toe 20 jaar daar gewerk. En nadat my vrou ophou skool hou het, het ek en Heineke besluit ons moet vir die spelers etes voorberei, dat ons weet elke speler kry die regte kos elke dag, volgens die dieet. En toe sy vir ons een kombuis daar begin wat groot gegaan het, en sy het ook op die einde die span etes voor die wedstryde toegemaak. Ongelooflik, yes, ek gaan nog baie vandag saam met jou kuier, Wynie, is so groot voorreg. Jy is 'n inspirasie vir soveel mense in die sportwêreld, en ons wil net vandag in samenwerking met Afrikaans.com jou vereer vir jou wonderlike werk wat jy gedoen het in die sportwêreld, en vir al die blou bulle, en ons wil vir jou graag plaaslike legende status gee.
in samenwerking met Afrikaans.com. Hey, daar is het. Ja, ik heb baie lang als een trofeeetje gekry, maar nu is ik baie trots en blij. Baie dank. Ek is so blij. Blij gerust ingeskakel net hier op Afrikaans.com. Ons is net hierna terug. Baie dank. Ruik so lekker. Ek weet die winde waai nie, maar van hierdie kant af ruik dit vreselik lekker. Wynie, hoe ruik het daar by jou kant? As hy gaan smaak soos hy ruik, sê met jou saam Wynie, dan gaan het fantastisch wees. En ek hou daarvan om manne in aksie te sien wat weet wat hulle doen. Hier is een klein bykie olie wat oor is in die pan, weet die knof vol, en jy het nou die sampioene wat ons gebraai het daar bygegooi in die risotte. Ons gaan net een kant hou, en dan gaan ons die varkfilette net so skrik gee hier die pan, en een klein bykie rooi wijn samen het gebruik om het uit te kook. Wynie, jy kan in enige tyd as jy wil, bykie coaching tips gee hier die kant, sal een groot voorrecht wees, maar ons gaan verder aangaan. Hier kom Wynie redder. Ek kom kyk graag. Kom kyk net, laat jylle nie aanjaag. Net toe jy hier so kom, manne, is het tyd vir ons uitdaging van die dag. Hoe dit gaan werk is, jylle ken het een tambola wiel by Kerkbazaar. Ja. Ons het so'n wiel gemaakt met een paar uitdagings vir jylle vandag. En as een span, moet jylle nou besluit wie gaat hierdie wiel een rol gee. En daar sal een lekker verrassing vir jylle weggesteek hier so by een van die uitdagings wat jy opgaan laat. Klik soos een plan. Klink soos een goeie plan. Okay, so wie gaan dit doen? Kop of ster? Ster. Kop, jammer. Ek rol al. Ons rol al daar so. Gee om recht. Daar is sy. Wow, die party uitdaging. Net die dag jylle uitvind, wat behels dit? Blijf ons een geskakel op die Papa Safe Show. Dames en heren, dit is tyd vir die smartie uitdaging. Nou, hoe dit werk is, daar is een hele paar smarties voor julle en een bakkie aan die ander kant en een strooikie. En ek hoop nou nie, julle het iewerster vandag skelm voor die tyd iets gerook nie. Want dit gaan een neve effekje op hierdie uitdaging. Want ons gaan julle long kapasiteit toets in hierdie uitdaging. En al wat julle moet doen is met die strooikie, moet julle die smartie opsuig, omhou en om in die bakkie gooi. En die eerste persoon wat het alle, die meeste gedoen het, in 60 sekondes is ons wenner vandag. Klink het soos een uitdaging. Dank je, pap. Dat sê, dames en heren, 60 sekondes op die klok. Hier gaan ons, dat sê julle. Kijk, Igris het strategie hoor. Dat sê, hier gaan daar so. Maar kijk vir my nie. Hy is kort op sy spoor. Yes, maar kijk daar vir Igris, hy moe. Dames en heren, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Kom, kijk! Is al jou smarties in? Oké, 2. Dat was 2. Zo moet ek een probeer door my neus doen. Dat sê, oké julle, so Ignis, jy het definitief gewen, my vriend. Baie ver. Maar Wynie, jy het, in die begin was jou strategie reg gewees, en toe, hier in die einde, lyk het toe of hy so'n bykie afgaan, dit lyk of ons dalk na die bord toe moet gaan. Wat noem is die bord wat julle doen, daar so? Ja, die direksie. Ek dink hierdie, my BNT was nie goed op die einde. Pressure. Maar dit was een bykie onervaring, want die longkapasiteit verskil. Dis ook om ek moes rook om een bykie. Ignis, wat wen jy?
Bragging rights, my vriend. Dat is altijd genoeg. Maar iemand in die gehoor het iets speciaal gewen vandaag. Kijk, daar so is een rooi sticker onder iemands stoel. Vito. Yay! Een lekker bederf van rooi waard voor jou daar. Blijf gerust ingeskakel. Net die Suid-Afrikaans.com, ons is net die weer na weer terug. Maar hoe voel jullie longen naar die smarte uitdaging? Nee, is leeg nou. Zo aanpassen. Ja, ik moet zeggen, die kampioen zijn is leeg. Mijn is nog niet leeg, nie, want ik heb niet genoeg gesuig. Nie. En tussen tijd het ons aangegaan met ons risotto. So, hij is nou mooi afgekookt en ik ga jullie nou wijs hoe om hem mooi bij elkaar te brengen hier in die einde. En dan ons varkfilette, wat ons vroeger net zo'n beetje afgeseel het, klein beetje zout en peper wat erop is, niks anders of kan ek sê besonder speciaal nie, doe het eenvoudig. Al wat ons nou gaan doen is een klein beetje rooi wijn opgooi oor die varkfilette en dan een beetje van hierdie heerlijke basiliekruid pesto wat ons gaan bijgooi daar so. En gaan met so'n klein geleentheid gee om so'n klein beetje af te kook. Ek het voor die tijd ook so'n beetje rooi wijn voor ons net afgekook soos hierdie. En ons gaan dit alles nou gebruik. Reductie, nie? Ja, net een kleinere reductie gemaakt. En weer eens, al die recepten is vir jou na die tijd beskikbaar op afrikaans.com. Sou jy belangstel om hierdie te proberen op die huis. Wij nie, ek gaan vir jou vraag om vir ons hierdie bore uit te pak, hierdie kant. En dan gaan ek die risotto aangee, terwijl jy vir ons, Ignis, die filette dop hou. Gaan ek verduidelik wat ons gaan doen. So hierdie is die type structuur wat jy soek in hierdie risotto. Amper ouds, as jy vir iemand sê. Dit moet amper soos ouds lyk wat gekook is. Nie te droog nie, ook nie te loperig nie. En dan wat ons by sit op die einde, is een klein beetje roomkaas, en dan so een handvol parmesan, wat bygaan, en dan weer een klein beetje van die basiliekruid pesto. Net so. En al wat ons gaan doen is, ons gaan het net vir oulaas so lekker roer hier gee. Ek denk baie keer dat mense so die roomkaas gebruik, as het bietjie kouer ook is, ja. En help het dat die kookproses ook so bietjie stop. Ja, ja. En as dit nou staan en rust, dan raak het alle nog harder. Dit nog is harder, so. En droog het nog een bietjie meer uit, so is baie goed. Ek denk ek en jy moet een program saam doen, nie gis. Ja, ek wil nou net sê, het lyk my jy kan aangaan met die program, Ennis. So ek sal ook nou iets moet seker sê, dat het lyk of ek weet, ek hou nogal daarvan om die borde so uit te pak. So, jy kan daar doen, Wynie. Ek moet sê, dit is lekker om saam met jou in die kombuis te wees, wat weet wat hy doen. Ach, baie dankie, Wynie. So, jy gaan vir ons elke keer so'n lekker skepie van die risotto daar sit. Vier borde. Ja, vier borde. Die varkfilette is bezig om mooi af te seel. Al wat ons nou gaan doen is, ons gaan op hierdie risotto, klein beetje van hierdie filette in skuive snijden, het boel op hierdie risotto pak, beetje van die wijnreductie opzet, en so klein beetje groen, en dan gaan ons een feestmaal hee, hier in die Papa Chef kombuis. Blijf gerus ingeskakel, net hierna, maak ons reg, om een klein beetje muziek te hoor, klein beetje varkfilet, en een risotto te eet. Net hier so op die Papa Chef sak. Vat hom weg, Havana! Come on! Welkom terug bij die Papa Chef Show, soos jullie kan sien, is daar een feestmaal voor ons hier zo. Dit lyk min, maar dit is nie min nie. Dit bord is net diep. Dit lyk vir my baie, en okay. baie lekker. Baie dankie vir julle, dankie dat julle vandag kom help het, en vir die lekker keier hier so in die kombuis. Ek het regtig baie geniet. Ek wil net vir julle hier so een geskenkje gee. Ons vriend Rooibaard het vir julle elkeen so ou Laveld plesierkie gebring. Ek hoop julle gaan het geniet. Kijk nou. En daar sy. Kijk hier red. Haar is soos hier red haar. Daar sy, daar sy. Dis 'n groot plesier. Maar ek het vir jou ook 'n open seentjie, want ek het ook 'n voeltjie oor vlei. Ja. Want jy is ook 'n bil ondersteun. Regtig. So hier is vir jou ook 'n open seentjie. Oh, wow, yes, baie dankie. Yes, like it. Ek is so blij daar oor.
baie, baie dankie julle. Dankie dat julle by ons gekuier het vandag. Ignas, my vriend, ek weet hierdie lyk nou mooi en ons wil allemaal wegspring in dit. En ek sien Wynand aan die kant, hy aai ook een stukje van hierdie verlet hierdie kant. Ons gaan nou vir jou bring, Wynand. Ja, ek sien julle eet so lekker daar. Ek wonder wie was die skorrelgoed. Ignas, my vriend, kan ek jou vraag vir Oulaas of jy ons sal bederf met een stukje muziek? Ja, kom ons. Daar sê, baie dankie. Man, ek is so opgewonde vir Ignas wat nou gaan optree. Baie dankie dat julle saam met ons gekuier het, hier so vir die Papa Chef show. Van my kant af Pieter Malan, alias Papa Chef. Ons wonderlijke atelier, gaste, ons gehoor wat hier so was. Onthou, as jy wil hê, die Papa Chef show moet by jou dorp kom kuier. Doen gerus die bespreking by info@papachef.com. Tot volgende week, selfde tyd, selfde plek, net hier op afrikaans.com. Dames en heren, sit asseblief julle hande by mekaar vir niemand anders ter nie as Ignas White. Met sy voete in die water breekt sy glimlach alles sieë en smelt hy met sy blauw oor. Recht de krilkop in die sandbus speel hy met die iglase sand voor hy weet is hy al groe waar duur jou tyd sal beklei in sy naam voor het weggaan. Skreef vir my, ek sal altyd daar wees. Skreef vir my, ons beklei teen die vrees. Skreef vir my, liefde sal nooit vergeet lang ons by mekaar is, skree vir my. Sy liefde vir melodie speel soos een snaar in my hart. Dans dabies wat jou al lach, gedagtes oor die toekomst, vra oor wat gaan gebeur. Ek hoop dat ek om iets sal leer. Waardeer jou tyd saam, beklei in sy naam, voor het weggaan. Skreef altyd daar wees, skree vir my. Ons beklei teen die vrees, skree vir my. Liefde sal nooit vergeet, solank ons by mekaar is, skree vir my. Ek sal altyd daar wees, skree vir my. Leid hier die vrees, skree vir my. Liefde sal nooit vergeet, solang ons by mekaar is, skree vir my. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.